Wanneer Paulus met die gemeente in Thessalonika praat oor die tweede aspek van hulle bemoediging oor gebed, is dit belangrik om daarop te let dat dit nie net advies of 'n versoek was aan die gemeente in Thessalonika om so nou en dan te bid as hulle so gevoel het of as hulle lus was. Dit was 'n opdrag. Dit was in die imperatief bevelvorm van die woord geskryf om te bid, net soos die opdrag om bly en dankbaar te wees. Ons kan nie kies of ons hierdie dinge wil doen nie. Ons moet bly wees. Ons moet dankbaar wees. Ons moet gedurig en aanhoudend bid. Goeiemôre, ek is Greiling van Rooyen, predikant van AP Kerk Potgietersrus. En ons gesels vanoggend oor ware gebed. U kan gerus weer 1 Tessalonisense 5 vers 12 tot 28 op die eie lees as u nog nie het nie. Ons fokus vanoggend op vers 17. Bid sonder ophou. Nou Paulus het nie bedoel dat die Tessalonisense alles net so moes los en heeldag bid nie. So ook is die opdrag nie dat ons alles moet opgee sodat ons net kan bid. Ons moet daagliks voldoende geskikte tyd maak daarvoor. En dit weet ons almal en moet ons doen. Wat Paulus egter hier bedoel, is dat ons altyd, elke oomblik van elke dag, in die gees van gebed bewus sal wees van God se teenwoordigheid. Dat ons in alles wat ons doen sal soek na sy wil en afhanklik van hom sal lewe. Paulus het dus die gemeente vermaan en bemoedig deur hulle te wys op die belang daarvan om in gebedsafhanklikheid te lewe. Nou die lewe is deesdae so geskarrel en gejaag, dat dit waarlik 'n uitdaging is vir gelowiges om gewyde tyd te skep om in diep gebed met God te kan verkeer. Tussen skool, kerk, werk en alle mense, huishoudelike verpligtinge en verantwoordelikhede, is dit moeilik om by alles uit te kom soos wat ons moet. En daarom wys Paulus juis op die ontsettende noodsaaklikheid vir die gelowige om 'n lewe van biddende afhanklikheid te leef. Efesiërs 3 vers 13 tot 16 skryf hy: Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge ter wille van julle nie. Dit is julle eer. Om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees. Om in gebedsafhanklikheid te leef, is om alle dinge aan te pak, deur voor God te buig, deur te vra wat hy wil hê moet gebeur, en wat ons moet doen, en om sy krag te bid, sodat ons kan doen wat hy wil hê ons moet doen. Dis wat Paulus aan die gemeente in Thessalonika verduidelik het. Dis wat hy vir hulle verduidelik as een van die aspekte van die geloof, ongeag die omstandighede waarin 'n gelowige hom dalk mag bevind. Ook geld dit vir ons vandag, dat ons ook sal leef in daardie gebedsafhanklikheid, juis omdat ons vrede met ons Vader gevind het. Kom ons bid saam. Almagtige God en Vader, wat 'n voorreg om nou saam tot U te mag bid. Wat 'n bemoediging om ook tydens die moeilikste van tye U in gebed te kan nader. Nooit sal ons vir U genoeg daarvoor kan dankie sê. Ons loof en ons prys U grote naam. Amen.